Good day, my fellow South Africans and all my Facebook channels reg oor Suid-Afrika. Today is day 3 of the planned 7 days that we're going to share with you all the tricks and the trade and tips in the security and crime industry in South Africa. Baie mense vra my die man wat hier langs my staan, hoekom staan hy daar, wat is sy doel en sy motief? Manne, dit is 'n Sissel, hy is die CEO van Orange Fox Security Solutions en Centurion Gauteng. En dis die man wat my adviseer op al die tricks en die trade wat ek dan natuurlik met julle deel. Nou vandag gaan hy nie so gelukkig wees net om stil te bly nie. Vandag gaan ek 'n bietjie die praatwerk oorgee aan Sissel, dat hy so 'n paar dingetjies met julle deel. Sissel, weer eens baie dankie my broer. Hier Johan, dankie. The stage is yours. Thank you. Good day my Facebook friends. Johan, thank you again for allowing us to demonstrate these kind of things to you. Firstly, I want to show you some of the methods these criminals use and tactics they use to get inside the property. For instance, your windows. They stand next to a window, they use a tool like this, and they knock. And they'll move away, they'll go sit in a bush, behind in corners, and they wait. Sometimes they do this tactic for like 3 to 4 hours to see if somebody puts on a light, opens the door, shouts, or opens the curtains. My advice to you today is do not react, do not open the curtains, put on a light in the inside, they'll mostly go away, use your panic button, they'll go again, and they go to all the other windows and they will tap 3 or 4 times to see if somebody opens up. If nobody opens up, this is a sure sign that nobody is at home, they'll break into the property and they'll take what they want. This is one of the methods they'll use to break into their property. Thank you again for letting us to share this tip, Johan. We'll carry on. Thank you. Nou, ons tweede tip vir die dag is, maak 'n blombedding naby aan jou vensterbank. Want dit kan wys, die volgende dag as jy uitkom, of daar enige voetspore is. Hou hom nat, maak seker jy het bossies daarin, dit maak dit makliker vir jou om te identifiseer of iemand in jou vensterbank was, want al wat hulle doen, hulle trap voetspore, en jy kan die voetspore dadelik sien. Dan sal jy weet of iemand in jou erf was. Nou, ons derde wenk vir die dag, is eintlik meer 'n motief vir die diewe. Dis dalk 'n ou een vir ons, maar dalk 'n nuwe een vir julle. Dis die ou kraan tegniek. Wat hulle doen, in die aand hulle kom in jou erf, hulle maak jou kraan oop, en dis die geluid wat jy hoor. Jou kraan is oop, wat doen jy? Jy maak jou voordeur of jou agterdeur oop, jy kom uit, jy los oop, jy kom maak jou kraan toe, want jy is nie bewus van enige iemand wat daar is nie, hulle is klaar binne. 2 goed wat daarmee gebeur, hulle is daar om jou seer te maak, tweede een, hulle is klaar binne in die huis, om goed te steel binne in die huis, so hulle het kanse daar, enigiets wat hulle kan doen daarso. So vriende, kyk uit na dit, moenie, as die kraan oop is in die aand en jy weet hy was toe, moenie uitkom nie, maak gebruik van jou paniekknoppie, bel die polisie, bel jou GP, bel jou lede, bel jou buurman. Dit sal jou help om seker te maak dat jou erf veilig is. Vriende, goed gaan, dankie. Nou ja, toe mense, ek wil eers vir Sissel sê, baie dankie Sissel, vir die advies wat jy met ons gedeel het. Nou ja, toe die laaste is altyd vir die beste geslag, en dis altyd die dames. Mense, ons gaan gereeld so maak om laaste vir die dames ook advies te gee. En vandag wil ek met die dames praat, as jy in die kar ry. Dames, jy het altyd 2 handsakke by jou. Nou sê ons my, hoekom het ek 2 handsakke? Manne, jy het jou, eerstens het jy, of dames, jy het jou handsak, waar al jou waardevolle goed in is, dit is jou genuine handsak. En dan het jy jou mock-up of jou dummy handsak. Die krimineel in die tyd weet al hankal, jy bære jou handsak onder jou kar se sitplek. Hy gaan jou nie los, tot jy die handsak vir hom gee nie. Al wat ons nou doen is, jy gaan kry jou skoonma se handsak, of een van jou vrou se ou handsakke, en jy gaan pak vir hom, dis nou die dummy handsak, gaan pak jy nou volle klomp gemors. Ek het nou sommer lekker koerantpapier hierin gesit, en 'n stukkie tabazimbi mopani hout, jy moet so 'n bietjie lekker gewig in die handsak, en hom natuurlik, gaan sit jy nou daar op die grond. As dit dan nou kom en jou ruitstuk inslaan, en dan gee jy vir hom die dummy handsak, hy dink natuurlik, hy het 'n groot jackpot geslat, hy katrol met jou handsak, en as hy hom oopmaak, is hy net 'n stuk hout en 'n stuk koerantpapier gekry. Goeie tip daai. Die volgende ding natuurlik wat ek oor wil praat is vir die dames, is hulle, the latest trend of self-defense weapons for ladies, het sy in 'n hijack of in 'n winkelsentrum. Die eerste ene wat ek wil oor praat is natuurlik die smurfie skokstok, wat baie bekend is vir die mense, dis natuurlik daai ding wat so maak. Dames, ek sien deesdae, hy kom in 'n pittige pinkheid en 'n belustige pers, om het so 'n bietjie meer fem vir die dames te maak, dat mama ook daarom nou nie boots lyk nie. My vriendin, ek wil vir jou sê, hierdie ding beteken vir jou niks, as hy in jou handsak is, dis waar die meeste vrouens omhou. Maar wat doen hy? Hy gaan steel jou handsak, nou wat doen jy nou? Jou skokstok is weg, wat gaan jy maak? Gaan jy met jou hoekskoen gooi?
So jy moet hom maar altyd in 'n pouch hier langs jou sy, sodat jy hom onmiddellik kan gebruik. Ek wil gou vir die dames advies gee en tips gee as ons nou motorvoertuig ry. Hy kameraman kom gou saam met my. Julle moet nou dink ek is nou 'n dame. OK, dames, heel eerstens, jou skokstok as jy ry in jou kar. Jy gaan berm in jou handsak nie. Jy gaan sit vir hom net hierso tussen jou beentjies, net daarso. Daar's 'n rede daarvoor. Want as jy ou inbreek, kan jy nie vir hom sê meneer, wag, ek wil net I just want to take out my skokstok out of my handsak. There's no time for that. Hy is onmiddellik jy uitplaai en is die ratte verwissel of is jou klatstrap of jou petrollie, dit is 1 2 3. En dis 'n lekker plek die. Die tweede ding oor wat ek wil gesels vir die dames is natuurlik die mosterd gaspompie wat ook baie gewild is. Dames, advies heel eers, en jy gaan koop nie hierdie goed by 'n Wong Chong winkel nie, want jy gaan 2 sekondes spuit dan sy het gas het. Jy gaan koop hom by 'n ondentlike outdoor of self-defense winkel. Selfde ding. Jy gaan berg hom as jy ry met jou voertuig hierso tussen die beentjies en jy hou vir hom daar. Selfde weer, jy het nie tyd om op jou handsak uit te haal nie. As die man jou wil hijack, is hy die deur en jy gooi vir hom 'n bietjie mosterd breathalyzer. Die een ding wat 'n krimineel haat, eerstens hy kryf op die surprise element, maar hy self haat die surprise element. En as jy hom surprise, dan hardloop hy vir 'n wennende plek. Mense, awesomeness vir julle. To all the people in South Africa, it's an honor and a pleasure to share these tips with you. God bless.